Hallo daar, hallo daar, hallo daar. Baie welkom by 'n sak vol stories. Oeg, hierdie storiesak bult en bons soos wat vandag se storie te kere gaan. Want dis 'n besondere storie in meer as een manier. In die eerste plek gaan dit oor 'n ou antieke mitologiese dier. En in die tweede plek is dit weer een van ons stories wat rym. So dis eintlik 'n baie lang gedig. Maar ons noem dit sommer net 'n storie, want dis waarin ons by 'n sak vol stories spesialiseer. Baie dankie vir die saamluister. Onthou om vir almal te vertel hoe lekker jy luister en onthou jy kan op ons webblad by sakvolstories.co.za elke storie ook saam lees. Nou ja, reg vir vandag se storie? Hier gaan ons. Die Chimera. Baie lank gelede, in ou antieke Griekeland, het daar vir jou 'n rare gedierte beland. Die monster se naam was die Chimera. En niemand, maar niemand waag dit ooit naby haar. Is dit ooit 'n haar, of 'n hulle, of sy? Dis moeilik om 'n houvas op die identiteit te kry. Die skrikwekkendste deel van die aaklige dier was beslis die 3 koppe wat die lyf moes bestuur. Links is daar die kop van 'n bok, kompleet met horings en 'n bokbaartjie ook. Regs is waar dit erg vreesaanjaend begin raak, met vlammende oë en die kop van 'n draak. Die kop in die middel was 'n wrede gesig, 'n leeu met skerp tande, dis wat dit is. Die lyf het ook soos 'n leeusin gelyk, as jy die groot leeragtige vlerke miskyk. Maar dis nie die einde nie, hang maar net aan, want die Chimera se stert is die lyf van 'n slang. 'n Leeu en 'n draak en 'n bok, al 3 saam. 'n Leeulyf met vlerke en 'n slangstert, dis hoe die monster bestaan. Almal het ver, ver weg van die grot af gebly. Die een waar jy die kreatuur sou kon kry. Oor die tekort aan teenstand was die Chimera erg spyt. Geen soldate om te verslaan, geen helde om te byt. Al wat die Chimera kon doen was wag en wag en wag. En so groei die hongerte, ook dag na dag. Met 'n maag wat so leeg is, dit begin al te grom. Ons moet regtig iets eet, het die leeukop gebrom. Presies, Sê die draakkop. die honger te knaag. Ons is dalk 3 koppe, maar ons deel net 1 maag. Nou kom, sê die bok. Ons gaan die jag dan maar saam. En met 'n brul en 'n blaas het die ander beaam. Die Chimera was skaars uit by die grot se groot deur, toe gee die leeukop 'n brul wat die stilte verskeur. Die draak blaas 'n vlam en die bok gee 'n blaar. Dis tyd om te eet. Hoor jy hulle van ver. Die leeu ruik die lug en sê, kom ons soek vleis. 'n Kudu of springbok is die heel eerste prys. Hoe sê? Vra die bok. Daardie plan maak my naar. Kom ons kry vir ons gras en 'n lekker groen blaar. Ag nee man, hoe walglik, sê die draak en trek skoon skiel. Ek soek 'n vars verskroeide ridder, wie se sokkies nog smeel. Dis bros en krakerig met 'n heerlike smaak en sal ons lekker propvol voedingsstowwe maak. Verskoon my, Kom dit van die slang by die stert. is my opinie dalk ook iets nie werd. Nee, sê die leeu en die bok en die draak. Jy's net die stert, so jou stem maak die saak. Ons is beter as jy, sê die leeu sommer vies. En almal weet ek is die een wat moet kies. As leeu is 'n koning van gans al die diere en almal moet saamstem met al my maniere. Ha, sê die draak met 'n stoom en 'n blaas. Dis so duidelik soos daglig. Ek is die baas.
My asem is vuur, ek het messe vir tande. As mense my sien, huil hulle in hul hande. Ag, toe nou, sê die bok, met sy stem al meer grof. Almal weet tog, ek is taai en ek's rof. Hy dreig en lig sy horings op, laat sakkel en stamp die ou leeu teen die kop. Hoe durf jy ons aanval? Vra die draak, kwaai en verbaas, met 'n groot bol vuur wat by sy mond uitblaas. Die vlam tref die leeu en sy manhare skroei. Hy brul van die pyn soos sy snorbaarde gloei. Hy skud dood die vlamme en gee 'n groot hap. En dis teen die draak se kop wat sy slagtande kap. Die draak het geblaas en was dadelik reg om met die 2 ander koppe te begin veg. Dit was 'n nare gesig soos die koppe beklei. Dis horings en tande en vlamme daarby. Maar die Chimera raak moeg en begin smag na rus. Selfs die draak op sy vlam was ten volle geblus. Die bok gee 'n blær en die leeu nog 'n kreun. En doodmoeg sak die Chimera ineen. Die stryd was verby, want daar was geen tyd vir praat, want die Chimera was nou aan die lot oorgelaat. Van kibbel en twis en raas en beklei, het net 'n dolleë maag oorgebly. Daar sê, dit was nou vir jou 'n storie. Wat 'n aaklige gedierte met 3 koppe. En dat daardie 3 koppe dan nog so met mekaar moes beklei. Kon hulle nie dink dat hulle almal dieselfde maag deel nie? Maar ai, foei tog. Honger te laat sekere gediertes maar seker snaakse dinge doen. Ek hoop julle die storie geniet. Onthou om volgende week weer te luister as ons hier is met 'n splinternuwe vars storie uit ons sak vol stories. Tot dan, arrivari!